Goeiemôre. Julle sien wie is ek. Pieter Nel het my gisteroggend uitgenooi kerk toe vandag. Met 'n doel. So ek wil net gou 'n storie met julle deel wat so 'n paar jaar terug met my gebeur het. 2018, ek moet nou mooi onthou. 2018, 22 November het my lewe verander. En dis nie my storie nie. Dis hoe goed God is, sy storie. Dis sy testimonie op my lewe. En ek het beloof, ek gaan nie huil vanoggend nie. Ek sal klaar besig. So, ek het in 2018 vir 'n maatskappy gewerk. Ek was al in die boendes. Ek mag nie. Maatskappy gewerk, daar in die boendes, tussen Grylingstad en Belfort. Ek was in die hoenderbedryf gewees vir 'n paar jaar en so ek was die operasionele bestuurder. So wat ons gedoen het is ons het al die hoenderafval uit die mark uit gevat en dan het ons dit verwerk om dan nou 'n meel te maak vir die hondekos sektor in Suid-Afrika. So is 'n gruwelike bedryf, dit ruik nie lekker nie, dit lyk nie lekker nie en ek geloof jy het proe nie lekker nie. So, ons was baie besig, ons was met 'n projek besig waar ons 'n nuwe fabriek opgesit het. En so het was baie lang ure, baie ongemaklike ure, bloed, sweet, trane, al hierdie dinge en so die 22ste net gou vir julle aanleiding gee wat gebeur het, na aanleiding van wat gebeur het op die 22ste November. So ek het die hele week het ons gewerk soos in 18, 19 ure 'n dag. Slaap jy so 3 ure, so ek sommer terug. So ek het net so van site af was daar so 'n gastehuisie gewees op 'n plaas wat ek altyd by geslaap het. En die oggend, die vorige aand toe ry ek huis toe, want toe is ek moeg, maar soos in 11:00 die aand, Randfontein toe, ek het op baie stadium in Randfontein gebly, so 1:30 by die huis gekom, 3:30 weer opgestaan, op pad terug, en die oggend, so ek het elke oggend, as ek oor die treinspoor gaan op die grondpad, dan stop ek, dan kom die son op, dan staan ek in bid, en die oggend los ek vir my vrou boodskap, en ek sê, as ek vandag iets hoorkom, sal julle okay wees. Vertrou net op God. Moet net ek geweet. Ek is toe plaas toe, was besig die hele dag daar, die baas van die Kaapa was daar. En toe, hulle is so 12:00 toe klim hulle in die karre en daar gat hulle, want op 'n donderdag gaan hulle terug Kaapstad toe. En ek is toe nou oor dit. Ek het toe nou uitgetap. Daar by die kantore het ek sommer daar op die grond gesit, op die sement voor die kantore. En toe kom my assistent, Amos, wat vandag nie meer met ons is nie. En hy kom sê vir my, sir, the tanker with the blood is here. En ek went like, nee. Daai tanker moes al die Dinsdag gekom het. So wat gebeur as hy bring bloed in, hoenderbloed, dan lei ons dit af, dan maak ons die tanker skoon, dan lei ons olie, dan vat ons dit uit. En ek wil net vir julle dames sê, die olie wat daar uit gepres word, uit die hoender afval, dis julle make-up wat julle dra. Dit is net so 'n stukkie nuttelose inligting vir julle. Maar in elk geval, hy kom roep my toe en dit was so om en by 2:00. En alles wat ek julle vertel is recollection wat mense my vertel het wat op die plaas was en wat my gehelp het en gedoen het. Ek onthou niks van die dag nie, ek onthou ek het opgevlieg en dit is so 200 meter so op. Dan gaan jy verby die weegbrug en tanker staan toe daar en ek en Amos, hy so 'n paar tree agter my en ek sê klim hier op en kyk wat is daar en hy sê there is 16 tons of blood in this tanker. Ek sê man, dit kan nie wees nie. Hierdie ding moet leeg wees, hy moet nou olie laai. En ek is maar ongeduldig van nature en hy vat toe nou sy tyd en ek gryp hom sommer so aan die broek en ek trek hom af en ek sê gaan roep die drywer, want is nou ek en hy. En ek vlieg op die tanker
en ek maak die deksel oop. Nou, enigiemand wat die hoenderbedryf ken, sal weet dat in die hoenderbedryf gebruik hulle ammoniak gasse, so daar's gasse in hierdie vleise en vere en allerlei goed wat jy kry in die bloed en alles. Nou, ammoniak gas is 'n ding wat, daar's baie min mense nie, daar is nie mense wat dit oorleef nie, want hy droog jou uit, hy vat alles uit jou liggaam uit, alles, in 'n oogwink. En toe ek die deksel oopmaak, toe slaan die ammoniak gas wat binne in die tanker is my, en ek val kop eerste binne in die tanker in. So ek het 'n skadu op my kop, ek groei nou 'n bietjie hare, dat jy dit nie kan sien nie, maar ek is toe nou in die tanker in, en niemand sien ek val aan nie, behalwe die ou by die boiler. En hy skree vir Amos, wat nou op pad is om die drywer te gaan roep, hy skree vir Amos, hy dog ek het opgeklim en afgeklim en ek is weg. En Amos draai toe om en hy hardloop terug na die kantore toe en ek is nie daar nie en toe kom hulle agter ek is daar binne in. En Amos sonder om te dink, spring hy daarin. Nou in daai tankers as jy nou regop staan in hom dan 16 ton bloed omtrent so hoog op my lyf. So ek is toe nou daar en dis nou 'n gruwelike storie want is ek 'n groen jakkie slijmerige goeters en hy is toe daarin en hy worry glad nie oor sy eie veiligheid nie. En hy soek my. En hy het seker so 21, 23 minute na my gesoek, want ek is nou somewhere en met die beweging in die binnekant, toe pop my kop op. En hulle het my toe nou uitgehaal, met 'n JCB ketting aan my voete, want hoe kan hulle my die gat weer uit? My daar op die sement neergegooi, nodeloos om te sê, ek het nie asem gehaal nie, ek was op baie stadium dood. En hulle het 'n laar om my getrek, en hulle het vir my begin bid, almal wat daar was, op site. So julle sal hoor, ek sê nie name nie, want ek mag nie. Dis deel van die ooreenkoms wat ek gesluit het met die maatskappy. Maar hulle sal my nie keer om my storie te deel nie. En lang storie kort, hulle het nou gesukkel om my te resuscitate, en so 51 minute, toe kry hulle 'n ligte hartklop by my. En die ambulans kom nie, want ons is 26 kilos van 28 kilos van Belfort af, en Geredelikstad het glad nie eens 'n dokter nie. En hulle gooi my toe agter op my werksbakkie, en Amos is saam met my. En hy gee nie op nie. Hy het my lank aan al vertel, hoe het hy my geslaan op die bors. En daai asemhalingsding op jou gesig, hoe het hy daai ding gepomp, hy sê dat dit gevloed of ek opblaas. Lang storie kort, ek het die dokter gekom in Belfort, my bloeddruk was nou weer, ek dink dit was 80 of 60, het hulle my vertel, my hart het geklop, met hulp, baie min, 20, 21 slae 'n minuut. Hulle het nou besluit om my in te ry met die ambulans, en daar het een paramedic gesê, nee, die man haal asem, ons moet hom invlieg. Alberton toe. Lang storie kort, hulle het my toe op die helikopter gesit, ek het 4:20 die middag geland in Alberton Unie Hospitaal, en my vrou was toe reeds daar, dat al het weet, daar was al wat 'n sielkundige is, en mense by haar om haar te sê, om haar voor te berei op die ergste. En my vrou het my nooit hierdie storie vertel nie, maar daai dag het sy die dokter gevra wat sy kans sal dat ek sal leef. En die dokter het gesê, ek sal leef, maar ek sal nooit weer dieselfde wees nie. Ek sal nooit weer normaal kan funksioneer nie. Dit lyk nie so nie, né? Okay, maar dis die dokter se verslag. Hulle het toe nou met daar gepraat, en op daai dag, ek het 2 vriende, Johan en Olive, daai dag het hulle my vrou na die Here toe gelei. In die hospitaal. Hulle het my uitgevat, ek het brain scans en goed, hulle het my brein dood verklaar. Ek was op masjiene, daar was geen hoop nie. Johan het ingekom by ICU en hy het die dokter gevra vir my kan bid. En die dokter het almal gestop wat om my gewerk het. En hy het gesê, dis al wat sal help.
Johan en Olaf het vir my gebid. Johan het gewag vir die dokter, het vir die dokter gebid. Het is die donderdag middag so na 4. Hulle het 5 liter se bloed uit my longe uitgetap, wat hulle gedrein het. Nou as julle weet hoe lyk hoenderbloed, ek het vir maande daarna nog sulke velle en goed gehoes, want dis hoe hoenderbloed lyk. Ja, toe is ek nou in ICU, en ek sê nou maar wat dit is. Ek lê daar en ek is op die masjiene en het gaan maar aan. En die dinsdag het hulle die familie laat kom. My seun was daar en my dogter en my vriend van so 40 jaar op hy tyd, 45 jaar. En toe sit hulle die masjien af. Toe hulle die masjien afsit, toe begin ek asemhaal op my eie en my bloeddruk gaan op. En daai middag, om en by, ek kan nie onthou, ek reg kan onthou, my vrou sê, het was net so na 4. Toe sit ek reg op die bed. Toe is al die masjiene van my af. Ek het net 'n feeding tube in my neus gehad. En ek soek my pa, wat al 'n paar jaar terug oorlede is. En die volgende oggend toe is ek uitgeskuif na 'n gewone saal toe. Ek was op 'n drippie en so aan. En 10 dae na my ongeluk, ontslaan hulle my die hospitaal uit. Min het ek geweet, dis net die begin. Want toe kom ek agter, ek weet nie wie is my dogter nie. Ek onthou haar nie. Sy stap hier vertrek en dan weet ek nie wie is hierdie kind nie. So my korttermyn geheue was daarmee heen. Is vandag nog, is challenging. Maar, van die eerste dag af het ek mense gehad wat vir my gebid het. Van dag 1 af. Goeie mense, slegte mense, almal het vir my gebid. Ja, ek moet sê, goeie en slegte mense, want ons sê net altyd die goeie mense bid, slegte mense bid ook. So weet hulle nie hoe bid hulle. Is dit 'n grappie. Maar in elk geval, elke keer as ek hier by die kerk gekom het, dan Pieter Nel my gegryp, dan bid hy vir my dat ek nie idee wie is hierdie ou nie. En dat ek natuurlik het ek die verskoning gebruik, ek kan nie onthou as ek iets verkeerd gedoen het nie. So ek het altyd gesê, ek is nie lekker nie, as my vrou, maar jy was nog nooit lekker. Maar, wat ek eintlik wil sê is, ek was nie eensklaps genees nie. Ek was 4 maande van die werk af. Ek is toe terug werk toe en toe ek begin agterkom, was allerhande goedjies met my fout, my brein funksioneer nie. Ek is toe na 6 weke terug na die dokter toe ek die oggend by hom instap, toe sê hy vir my, you are a miracle, because nothing I did saved your life, only God did. En toe kom hulle agter, ek het sulke dollerspots op my brein, en langs baie stories, en ek kry nie asem nie, en al sulke goedjies. Maar ons het nooit op 'n bid nie, en ek het nooit op 'n bid vir myself nie. En ek het soveel goeie mense in my lewe wat altyd net gebid het, en partykeer het ek nie lekker gevoel nie, dan dink ek, ek sal nooit gesond word nie. It's not going to happen. Ek is na rukkie is ek weg by daai maatskappy, na 'n jaar. En toe het ek maar by die huis gesit, want ek was nie gesond genoeg om te werk nie. Ek was rarig, ek was siek. My brein het glad nie gefunksioneer nie. Ons het daai tyd in Randfontein gebly, dan vat ek Carla skool toe in Kreeusdorp, my dogter, en dan bel my vrou my op 'n stadium en sê, stop die kar, want jy is op pad Pretoria toe. Ek moet ry in die middag om haar te gaan haal, dan ry ek Pretoria toe. Ek sal opstaan in die oggend, dan begin ek aantrek, dan sê sy, wat doen jy nou? Dan sê ek gaan werk, dan sê sy, jy werk nie meer nie. Maar ons het nooit op 'n bid nie. En toe, ek was so 2 jaar by die huis, toe kry ek 'n bonatuurlike oproep van 'n vriend af, wat saam met my gewerk het, baie jare terug, en hy bied vir my werk aan. Is nou 4 jaar, 23 Augustus is 4 jaar, wat ek by hom werk. Is nog nooit opgehou bid nie. Die besigheid waarvoor ek werk, het gegroei van klein besigheidjie af, tot 'n mega besigheid. Want dis God se hand op ons lewe. Dis God se wil vir ons lewe, sy beloftes vir ons.
om genees te wees. Net gou 'n klein storieetjie, Amos is oorlede so 2 jaar terug, jaar en 'n half terug, wat hy dieselfde gedoen het met ander mense, om hulle te probeer red, want op hy selfde plaas is 4 mense dood. Selfde wat ek oorgekom het, het hulle oorgekom. So, dis God se belofte vir ons lewens. Willie, voor jy gaan sit. Ons het 'n klompie jare terug het ons jou storie op sosiale media gedeel. En toe kom ek agter, toe staan nou onder andere 'n predikant hier aan die Wesrand, ek sal nie sy naam noem nie. Toe sê hy sommer net blaatant op sosiale media, ek lieg oor hierdie storie. En ek lieg sodat mense by kerk toe sal kom en sal dink ons is oulik. En die ding waarmee baie mense nogal bietjie gesukkel het was, waar het hy Joosvaal kry 'n ou 16 ton bloed in 'n tanker? So jy moet net gou so ietsiekie daaroor vertel, want mense dink ons lieg oor die storie. Ja, okay, so by die slagpaalers, waar hulle nou die hoenderslag wat uitgaan na die mark toe en so aan. Hulle slag omtrent so 170.000 hoenders per slagpaal. So ons het slagpale gehad in Reits en een in Hartbeespoort. Nou 160.000, so jy maak dit in 'n tank bymekaar. So jy kan nie elke dag 16 ton se bloed in nie. So jy maak dit bymekaar in 'n tank. Dit vat omtrent so 4 dae, dan het jy 'n vol load. En dan laai ons dit nou in 'n tanker en dan kom dit plaas toe en daar het jy dit verwerk. So dis waar die bloed So hulle laai dit dan amper soos in 'n petroltanker. Ja, dis soos 'n petroltanker waarna hy kom, so jy ry hom soos maar petrol in die tankers en die goed, dan ry hom op en af. En wat ons dan met dit gedoen het, is jy maak 'n bloedmeel wat baie hoog in proteïene is vir die onderkosmark, ja. So. Okay. Willie, en jy was blind in jou linker oog vir lank, Ja. en toe het iemand vir jou gebid en die Here dit aangeraak. Ja. En die spots op jou brein wat daar was, lank daarna, dis nou intussen tyd ook opgeklaar. Ja, alles, ja. En jou asemhaling, jou longpersentasie was baie laag. Nee? Ja. My longpersentasie was so 75%. Dis herstel tot 92 toe nou. Ek was blind in my linker oog en ja, so ek het ook nie rekensmaak gehad nie. Na dit nie. Henk Barnard wat hier was, het een keer op 'n kamp het hy sommer net random nie vir my gebid. En toe kom ek agter ek kan sien met my linker oog. So en ek het niemand vertel tot die Dinsdag toe. Dit het al die naweek gebeur, maar ek het gewag tot die Dinsdag toe, want ek wou dit eers trial en test. Dankie Willie, waardeer hoor. Siekte is nie jou porsie nie. Siekte is nie jou erflating nie. Hoekom gebeur goeie soos hierdie? Vir baie van hierdie goeters het ons nie antwoorde nie. Die Bybel sê wel vir ons, partykeer is dit die bose wat ons aanval, partykeer is dit net uit en uit 'n demoniese aanslag. En julle is al lank genoeg in hierdie kerk om te weet, ons praat nie elke tweede week oor die duiwel nie, en ons kop nie 'n duiwel agter elke bos uit nie, maar die woord is duidelik daaroor. As jy na die Bybel gaan kyk, daar is nie alle siektes nie, maar baie siektes is daar 'n duidelike korrelasie tussen die bose en siekte. Handelinge 10:38 sê, and Jesus went around, Jesus was anointed with the Holy Spirit and with power, and he went around doing good, healing people of all sorts of demonic influences. So dit word gesê van Jesus, dat hy breek die demoniese invloed, en dan word mense gesond. Wanneer jy na die Bybel toe gaan, is daar 'n duidelike korrelasie tussen sonde en siekte. Nie alle siektes is die duiwel nie, nie alle siektes is sonde nie, maar partykeer is daar 'n duidelike korrelasie tussen sonde en siekte. Ons het verlede week Matteus 9 gelees, en Matteus 9, toe sê die Here, hoorie, ek gaan vir jou bewys dat God die volmag het om sondes te vergewe. Hy vergewe die man se sondes en toe word hy gesond. Hoor my mooi, nie alle siektes is die duiwel en siekte nie. Partykeer is dit. Nie alle siektes is sonde in siekte nie. Partykeer is dit. Jy kry voorbeelde daarvan.
Ekskuus tog, jy kry voorbeelde van almal van hulle in die Bybel. En partykeer weet ons net eenvoudig nie. Partykeer sê Johannes 11 vir ons, gebeur 'n ding sodat die glorie, Johannes 9, sodat die glorie en die almag van God duidelik en sigbaar kan wees. Maar daar's 'n paar dinge wat ek wil onderstreep. God straf jou nie met siekte nie. Die oomblik as ek siek word, die oomblik as 'n ding skeef gaan, dan dink ons, die Here is besig om my te straf. In die Ou Testament was dit wel waar, maar julle moet onthou, daar was 'n Ou Testament en nou het daar 'n Nuwe Testament gekom. En hoekom moes daar 'n Nuwe Testament kom? Want die ou ene het gebreke gehad. Die ou ene het tekortkominge gehad. En daarom moes daar 'n nuwe ene kom. In die ou bedeling was daar, het God mense gestraf met siekte. Maar nou is ons in die nuwe bedeling en Jesus het almal wat na hom toe gekom het hy gesond gemaak. Almal. As jy wil weet hoe dink God oor 'n ding, gaan kyk na Jesus. Jesus is perfekte teologie. So nommer 1, God straf jou nie met siekte in die nuwe bedeling, in die Nuwe Testament, in die nuwe verbond wat ons gekry het nie. Dan, baie mense het hierdie ding van, ek laat dit nou maar toe, want God maak my sterk met siekte. Dis rubbish. Dis nonsens. Siekte maak jou swak. Siekte maak jou depressief. Siekte tas jou gemoed aan en jy's nie produktief nie, jy's nie energie nie, jy het nie krag nie, jy kan nie jou werk, jy's 'n grombeer by die huis, jy's useless by die werk. Dis nie God se wil vir jou lewe nie. God gebruik die siekte om jou te straf nie, God gebruik die siekte om jou sterk te maak nie. Dis nonsens storieetjies wat mense in die kerk vir mekaar vertel. En dan, God gebruik siekte nie om my te leer nie. Die Here het sy woord gegee om jou te leer. Hy het sy Bybel gegee om jou te leer. Sy Bybel is daar om jou te leer. Lees hom. Oordink hom, bestudeer hom, eet hom, leer hom, memoriseer hom. Hy het sy woord gegee om jou te leer. Hy het sy Heilige Gees gegee om jou te leer. Hy het nie siekte gegee om jou te leer nie, hy het sy Bybel gegee, hy het Jesus gegee, hy het die Heilige Gees gegee. That's enough. That's enough. So God straf jou nie, hy maak my nie sterk nie, hy leer my nie allerhande lesse uit siektes uit nie. Is julle by my? Is julle wakker? Gaan asseblief huis toe met net hierdie wete. Siekte is nie my porsie nie, siekte is nie my erflating nie, siekte is nie my voorland nie. Siekte is nie God se wil vir jou lewe nie. So as DHL kom met 'n pakkie en wil siekte en allerhande ellende en pestilensies daar by jou kom aflewer, moenie teken vir die pakkie nie. Return to sender. Kan ek om Vader se naam net vir elke Christen in hierdie kerk, dis nie die Here se wil, se porsie, se toekoms vir jou lewe nie. Die woord sê, en waar staan dit? Ek gaan nie alles met 'n lepeltjie voer nie, gaan soek dit. Maar die woord sê, ons is veronderstel om net op 'n punt te kom, blaas ek my asem uit en dan gaan ek oor van die tydelike na die ewige. Dis hoe ons veronderstel is om te sterf. Partykeer kom steel die duiwel lewens. Maar goed, so. Siekte is nie jou porsie nie. Dis nie jou erflating van Jesus nie. Jy het 'n erflating van Jesus af, siekte is nie dit nie. Niemand twyfel dat God kan genees nie. As ek vandag sê, hoorie, dink julle God kan genees? Daar sal niemand in hierdie kerkgebou wees wat sê, nee, God kan nie genees nie. Want ons glo in 'n almagtige, sterk, kragtige God. God kan genees. Ons probleem is ons wonder
of hy my wil genees. Ons dink dis soos 'n one-on bandit wat jy trek in 'n lucky draw, kiting kiting kiting, en wil jy kry genesing? Sorry, kiting kiting kiting. En dis nie hoe God werk nie. Dis nie random nie. As jy sy wette volg, as jy sy riglyne volg, dit is hoe dit veronderstel is om te werk. God vergewe sondes, maar in die proses genees hy ook siektes. Matteus 9, en as jy verlede week se boodskap gemis het, gaan luister ons 'n bietjie op YouTube. We believe and we receive salvation, and we believe and we also receive healing. Selle. We get access to God's kingdom through faith. We move around in the kingdom through faith. En daar kry ek alles wat ek nodig het deur geloof. Ek access alles wat ek nodig het deur geloof. Hoe kom ek in die regte verhouding met die Vader? Ek glo wat Jesus vir my gedoen het. Hoe kry ek genesing vir my liggaam? Ek glo in wat Jesus vir my gedoen het. If we want to see healing, we must teach that the Word of God says what the Word of God says about healing. The truth is, Christ wills every person to be saved, but He wills every person to be healed. As ek vandag die stelling maak en sê, hoorie, wil God graag hê dat almal gered word, dan weet ons 1 Petrus gee vir ons die antwoord, ja. Word almal gered? Nee, want ons kies nie vir Jesus nie. Maar wil God hê dat almal gered word? Ja. Wil God hê dat almal gesond word? Ja. Hoe weet ons dit? Eksodus sê vir ons, ek sal geen een van die siektes waarmee ek Egipte getref het oor julle bring nie, want dit is ek die Here wat jou gesond hou. Sy naam is, as jy die Bybel vat, dan kry jy so 'n naam wat vir ons gegee word, 'n naam wat vir ons gegee word. Dan kry Moses 'n naam wat gegee word, en dan nog 'n naam wat gegee word. En elkeen van daai name wat so stukkie vir stukkie vir stukkie vir stukkie vir ons oor die Here gegee word, openbaar iets oor sy karakter. En een van die eerste name wat God vir ons gee, hoe moet ons oor hom dink, is die naam Jehovah Rapha. I am the God who heals you. En dit moet ons glo, dis sy karakter, dis sy aard. Maar nou dikwels kan dit gebeur soos met Willie, dat hy beleef 'n wonderwerk. Die dokters verklaar hom breindood. Daar's 'n hulle sit die masjiene af en hulle laat die familie kom, want hulle verwagting is, wel, die perd gaan dit nie maak nie. Hy's klaar. Sit die masjiene af, en woepsie, die Here doen 'n wonderwerk. Maar nou, hy het geheueverlies, kolle op die brein, blind in die linker oog, herken nie mense nie, longprobleme daarna, en daar het 'n wonderwerk sy lewe gered, maar hulle het progressief oor tyd, het hulle aanhou bid, en daai vreemde ou by die kerk het aanhou bid. En op die einde het die deurbrake gekom. Deuteronomium 7 sê, die Here sal elke soort siekte van jou af weghou. Nie een van die Egipte se dodelike siektes, wat jy maar te goed geken het, sal hy jou laat tref nie. Hy sal dit jou vyande laat tref. En dan luister, Psalm 103 is 'n versie wat jy moet memoriseer. Dit is hy. Die Engels sê so mooi, die Engelse vertaling sê, forget not any of his benefits. Dit is hy wat jou sondes vergewe, wat jou siektes genees, jou red van die graf, jou kroon met die goeie, die jeugdige krag van die arend skenk. Hierdie vers moet jy ken en moet jy memoriseer. Want hier's wat ek weet, almal van ons beleef tot 'n mindere en 'n meerdere mate, beleef ons op 'n stadium beleef ons siekte. En dan staan ek op die woord, ek bid die woord, ek ken die woord, ek verklaar die woord. Ek spreek die woord, totdat daar vir my 'n deurbraak kom. Want dit is sy wil. En dan onthou nou, ons het almal al mense om ons gehad vir wie ons gebid het, en dan het die goeders nie gebeur nie. En dan wil ek net gou 'n disclaimer gee. Toe ek in die bediening begin het ek miskien vir 1 uit 10 mense gebid wat gesond geword het. Miskien. En toe ek so klompe jare in die bediening, en toe kom ek agter, my batting average het verbeter na 2 uit 10 uit. So daar's 2 uit 10 vir wie ek gebid het wat gesond geword het, maar daar was nog 8 uit 10 wat ons of begrawe het of nog steeds sukkel met siektes.
En toe het my batting average 'n bietjie opgeskuif na 40 toe. Want nou bid ek oor die goed. Here, maar dis wat die woord sê, nou wat gaan hier aan? En dan sê die Here, nee, maar dit en dat. En hier moet jy aanpas. En so ek wil net vandag vir julle sê, die ou wat vir julle gebid het, was nie baie effektief aan die begin nie. Ek het vir 1 uit 10 gebid, en toe vir 2 uit 10, en toe sit so 3 of 4 uit 10, en Carrie Blake sê, wat een van die beste genesingsbedienings in die wêreld het, hy sê daar's baie van die byeenkomste wat hulle het. Hoe voor ek oor Carrie praat, wat was Jesus se batting average? 100. Sy batting average was 100. Carrie sê, daar's baie dienste waarby wat hulle hou reg oor die wêreld, wat hy partykeer het hulle 'n 100% batting average. Ek's nog nie heeltemal daar nie. Ek's nou al so verby die 50, 60, so nader aan die 70. Ek's nog nie by 100 nie. Omdat ek vir die Here vra, maar Here, help vir my, want u woord sê, ons sal kan doen wat Jesus gedoen het en nog groter dinge as dit. En Jesaja 53 sê, hy het ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan, gepynig word, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel, die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. 3 vinnige punte. As God dan wil genees, hoekom ontvang ons nie genesing nie? Tweede gedagte, as God dan wil genees, my gunsteling, as jy nie 'n 100% batting average het, soos wat ek nie het op hierdie stadium nie, is my gunsteling genesingsvers, gaan ek met julle deel daar uit Markus uit, want Jesus het meer as 1 keer gebid, en dan God wil genees, maar alles gebeur nie altyd dadelik nie. As ons nou luister na Willie se storie, daar was 'n wonderwerk wat sy lewe gered het, maar oor die volgende 3-4 jaar daarna, hierdie genesing progressief gebeur, en is dit uitgerol, want daar's 'n volhardende element aan genesing. Goed, as God wil genees, hoekom ontvang ons nie genesing nie? Ek het hom al na die disippels toe gebring, en hulle kon hom nie gesond maak nie. So die disippels het ook nie 'n 100% batting average op daai stadium nie. Alright? Ongelowige en ontaardige geslag, het Jesus vir hulle gesê. So die mense bring 'n kind, hulle bring 'n kind na die disippels toe. Jesus is daar in Matteus 16:17, is hy daar op die berg van verheerliking. Hy is nie daar nie. Die disippels bid vir hierdie kind sonder resultate. Jesus kry hulle nie bymekaar en hy sê, what group, well done, yes, julle het probeer. Hy vat hulle vas. Hy sê vir hulle, man, julle is 'n ongelowige, ontaardige geslag, hoe lank moet ek nog met julle vasbyt? Hy vat hulle vas. Hy gee nie 'n sertifikaat vir deelname nie. Dis mos deesdae die inding, sertifikaat vir deelname, dis hoe die lewe werk, nê? Die lewe werk nie so in die pappie, en dit werk ook nie so in die kerk nie. Jy kry nie 'n sertifikaat vir deelname nie. Ongelowige, ontaardige geslag. Hoe lank moet ek dit nog saam met julle wees? Hoe lank moet ek julle nog verdra? Bring hom hier vir my. Die disippels het toe alleen na Jesus toe gekom en gevra, Here, excuse me, waarom kan ons hom nie uitdryf nie? Omdat julle geloof te klein is, sê hy vir hulle. Dit verseker ek julle, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar aan die ander kant, en hy sal gaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. En hier kom die skrif, in my opinie, gee drie redes vir hoekom genesing nie plaasvind nie. Wat's die heel eerste duidelike rede wat Jesus hier gee vir wanneer genesings nie plaasvind nie? Antwoord is op die bord. Wat? Ongeloof. Kan ek gou vir julle vra, toe Jesus vir Lazarus uit die dood uit opgewek het, hoeveel geloof het Lazarus gehad? 0. So wie moet die geloof hê as daar gebid word? Wel, eerste prys, as die ou vir wie daar gebid word geloof het, en dan die ou wat bid wat geloof het. Was julle al in kerke en dan gebeur wonderwerke nie? Dan sê die ou daar van vooraf, ja, so julle nie glo nie. Die ou wat bid, moet die geloof hê.
toe Jesus vir Lazarus uit die dood uit opgewek het, toe moes Jesus die geloof hê, want Lazarus is dood, hy het 0 geloof. So hoekom het ek net 'n 10% batting average gehad? Terwyl jou geloof is nie op scratch nie. En toe 'n 20% batting average, jou geloof is nie op scratch nie. En toe 'n 40% batting average, jou geloof is nie op scratch nie. So die skrif kon gee vir ons 'n baie duidelike antwoord vir hoekom dit nie gebeur nie. Ongeloof. En dan, julle kan daai versie gaan soek, Markus 7, dan sê die Here, the traditions of men have nullified the word of God. The traditions of men have nullified the word of God. God se woord wat die kragtigste ding in die heelal is, sy bene kan afgesny word deur ongeloof. En as ons dink, as ons allerhande menslike tradisies en opinies en insigte oor 'n saak het. Die derde rede, en ek het nie hierdie versie op die Bybel nie. Chris, terwyl jy jou foon daar oop het, kry gou vir my Jesaja 59 vers 1 en 2 sommer net in die Afrikaans 83 vertaling. Ek gaan hom gou aanhaal, maar hy sê God se oor is nie te ver om te hoor nie en sy hand is nie te ver om te help nie. Dit is julle sondes wat maak dat God julle nie hoor nie. Het jy hom gekry al? Nog nie. Okay. Jesaja 59 vers 1 en 2, ek gaan nou vir jou kans kry. Kom ek lees gou net 1 of 2 ander verse. Spreuke 9 sê, if one turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination. As Christen is jou gebede veronderstel om beantwoord te word. As jy vandag hier sit en baie min van jou gebede word beantwoord, is dit nie oor die Here jou nie wil hoor, of sy oor te ver is om te hoor, of sy hand te kort is om te help nie. Dis as gevolg van sonde in jou lewe. Pieter Nel, hoekom het jy 'n batting average van 10% gehad aan die begin? Want jou lewe was nie reg nie. If one turns away his ear from hearing the law, even his prayers are an abomination. As jy jou rug op die Here draai, en rebels en opstandig en hardkoppig teenoor hom is, gaan hy nie na jou gebede luister nie. Hoekom sien ons so min antwoorde? Ongeloof. Die ou wat bid. Hoekom sien ons so min antwoorde? Sonde. Lees hom gou vir ons. Die arm van die Here is nie te kort om te help nie. Sy oor is nie te doof om te hoor nie. Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. Jesaja 59, 1 en 2. Spreuke 1 sê, then they will call upon me, but I will not answer. They will seek me diligently, but not find me. Want die mense het hulle rug op die Here gedraai. Hulle is ongehoorsaam, rebels, opstandig. En dan luister die Here nie na jou gebede nie. Leef rein, leef heilig, en dan antwoord die Here jou gebede ook. The prayer of the righteous shall avail much. Waar staan dit in die Bybel? Gaan soek dit. The prayer of the righteous. Net so tip, Nuwe Testament. So dit in die einde van die boek. As jy by die maps gekom het, is jy te ver. The prayer of a righteous person will avail much. En weet wat, partykeer was daar net 'n klomp troetelsonnetjies in my lewe was nie reg nie. En ek moet vir julle jammer sê, want dit het gemaak dat ons 'n paar ouens begrawe het in hierdie gemeente. My skuld. Nie die Here nie. God wil genees, maar selfs Jesus bid meer as een keer. Julle, en toe my batting average 10 is, en toe hy 20 was, en toe hy 30 en 40 was, toe is hierdie is my favorite genesingsvers, my favorite gedeelte oor genesing in die Bybel. Markus 8. Hulle het in Betsaida aangekom en toe bring die mense 'n blinde man na Jesus toe en vra hom aan te raak. Hy het die blinde man, seker Mr. Min, wonder of dit is waar hulle dit gekry het. Anyway, hy het die blinde man aan die hand gevat, hom uit die dorp uitgelei. Hy het op sy oë gespoeg. Ja, kan julle imagine hoe lekker was dit? Hier staan jy as blinde. Ewe skielik hoor jy net. Kan jy imagine? Kan jy weet
You don't see it coming. I mean, really, Jesus. Sjoe. Stefan Joubert praat oor veilige heiliges. Die kerk het Jesus mak gemaak. Kerk het vir Jesus mak gemaak. Hy het hom aan die hand gevat, uit die dorp uitgelei, in die oë gespoeg, sy hande op hom gesit en vir hom gevra, sien jy al iets? Nee, dis net spoeg. Really? Hy het sy oë geknip. Hoekom het hy mense gesien soos bome, want daar was net spoeg? Really? Ek sien al iets, mense soos bome, ek sien, dit lyk asof die bome loop. En daarna het Jesus, ek weet nie of hy toe die spoeg afgevee het nie, maar Jesus het weer sy hande op sy oë gesit. Die man het sy oë oopgemaak en hulle was reg. En hulle het alles duidelik gesien. Kan julle sien hier, selfs Jesus het meer as een keer gebid. So luister, wil jy beleef 'n wonderwerk, die Here red, hy is uit die dood uit opgewek. Luister, as ek jou kop vir 21 minute onder water hou, I kill you dead. Jy is mors dood. As jy vir 21 minute onder bloed was, is jy dood. Na 51 so flou, 51 minute 'n flou hartkloppie, brein dood verklaar, maar die Here het 'n wonderwerk gedoen in sy lewe. En God het nie wit broodjies nie. Maar toe bid daai vreemde ou by die kerk en 'n klomp van julle en ons bid en ons bid en ons bid, en toe is ons op 'n kamp en toe genees die Here my oë en ons bid en nou is die spots op my brein weg en ons bid, my geheue is beter, ons bid, my energievlakke is beter, ons bid, my longe is beter. Hoeveel keer het ons gebid? Baie. Die punt is, daar is 'n volhardende element aan gebed. En ons het nie oor ons nie vra nie. En ons het nie oor ons ophou vra, ophou content. God wil genees. Maar alles gebeur nie so nie. Ek het net gevoel, ons gaan vandag weer bid vir genesing. Ons het al in die verlede genesingsdienste by hierdie kerk gehad. Maar die probleem is, dan kom die profeet uit die buiteland uit, hy bid vir genesing, party ouens beleef 'n aanraak, hy pak 'n poel, maar die volgende week is hy gone, en dan sit julle met my, wat se batting average nie te great was op daai stadium nie, dis nou aansienlik beter, nog nie 100 nie, but I'm gonna get there, want ek werk daaraan, en ek lees, en ek bid, en ek oordink, en ek vra die Here, en ek content. Want die woord sê, jy sal kan doen wat Jesus gedoen het en nog groter dinge. Maar ons het verlede week was daar 'n klomp mense wat 'n aanraking beleef het. Daar was een dametjie vir wie ek gebid het, ek sien haar nie nou nie. Sy het 'n knop in haar bors gehad, ons het vir haar gebid, ek het vir haar gesê, gaan badkamer toe, laat ons nou nie hier voor die hele gemeente staan en vat en voel nie. Gaan badkamer toe en gaan check, is die knop weg, sy het teruggekom en die knop is nog daar. Okay, maar wat doen ons? Dan bid jy weer. Wat doen ons? Dan bid jy weer. Want nie alles gebeur dadelik nie. Vinnige laaste storie. Op reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe het hy 'n sekere dorpie waar binne gaan, het 10 melaatse mans om tegemoet gekom. Hulle het bly op 'n afstand staan en Jesus, ontferm U oor ons. Jesus, ontferm U oor ons. En toe hy hulle sien, gaan hy staan. Hy sê hy vir hulle, gaan wys hulle vir die priesters. Okay, so hierdie ouens is melaats. Jesus sê vir hulle, gaan wys vir julle vir die priesters. En hulle is so half, well, thanks for nothing. Kan hy nie so bietjie uitkom, wat het nou almal gedink? Jy weet, kan hierdie ou nie uitkom, die naam van die Here sy God uitroep, Abracadabra, sim salabim, ksh.
Hulle het so half hierdie Hollywood version. As jy 2 Konings 5 lees, Naaman gaan uitkom, hy gaan sy naam, hy gaan die naam van die Here, sy God so uitroep oor die siektes. Lyk vir my Jesus was nie daai dag in die klas nie. Nie die memo gekry nie. Hy sê gaan wys hulle vir die priesters. Ja, so ja. Well, here goes nothing. En hulle stap weg. Nou was dit 10 minute later, 'n uur later, 'n halwe dag later, oh, you don't know. Een van hulle, op pad daarheen het hulle gesond geword. Kan julle sien, Jesus bid meer as een keer? En kan julle sien, Jesus hier, op pad soontoe. Het die wonderwerk onmiddellik gebeur? Wel, eerste prys is dit onmiddellik gebeur. Dis verseker eerste prys. Op pad daarheen het hulle gesond geword. Een van hulle, toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai, God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval, hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan, barmhartige Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar net 10, was daar net 10 wat gesond gemaak is? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? En Jesus sê vir hom, staan op, gaan huis toe, en wat het hy vir hom gesê? Jou geloof het jou gered. As God wil genees, hoekom ontvang ons nie genesing nie? Ongeloof, tradisies van mense, sonde in ons lewens, en dan die ou wat bid. As God wil genees, selfs Jesus bid meer as een keer, en God wil genees, en nie alles gebeur altyd dadelik nie. But I keep on contending. I keep on contending. As jy vandag hier is, ek wil sommer vra dat almal net julle oë toemaak. Jy vandag hier is, en jy besef, sonde bring skeiding en afstand tussen jou en God. En jy besef, jy het ook vir 'n baie lang tyd in jou lewe, het jy uitgeroep na die Here toe, en jou gebede is nie beantwoord nie, want jou lewe is nie reg nie. En as jy vandag jou lewe met God wil regmaak, as jy vandag hier is, en jy sê, Pieter Nel, kom ek op 'n punt, van vandag af kies ek om Jesus se disipel te wees. Van vandag kies ek om die pad saam met Jesus te stap. Ek maak die keuse, ek maak vandag die besliste keuse om my hart en my lewe vir Jesus te gee, om van vandag af in sy voetspore te volg, om van vandag af my hart en my lewe vir hom te gee, sodat hy my kan was, sodat ek reinig kan word, en sodat ek gesond kan word in God se oë, want God wil my fisies, emosioneel, maar ook geestelik genees. En as dit jy is, en jy sê, hoorie Pieter Nel, vandag trek ek die streepie, vandag is die dag wat ek my hart en my lewe vir die Here gee. As dit jy is, steek net gou vir so 'n oombliekie jou hand op, en sê, Pieter Nel, ek wil saam met jou bid. Ek wil vandag, yes, dankie, staan op. Dankie. As jy jou hand opgesteek het, wil ek vra dat jy net vir so 'n oombliekie sal opstaan. Staan net vir so 'n oombliekie op. Ons gaan niemand embarrass nie. As jy jou hand opgesteek het, staan net vir so 'n oombliekie op. Hier was nog 1 of 2 hande. Dankie. Ek wil vir julle vra wat opgestaan het. Kom net vir my vir so 'n oombliekie vorentoe. Ek gaan jou nie embarrass nie. Ons gaan net hardop saam met jou gebed doen. As jy opgestaan het, kom vorentoe. Julle kan maar net vir my kyk. Ek gaan vra dat almal in die gemeente sommer net staan. Ons klap vir hulle hande. Ons gaan almal sommer net hardop saam bid. My Vader wat in die hemel is, dankie dat ons kan besef, U oor is nie te ver om te hoor, en U hand is nie te ver om te help, maar is my sondes, wat skeiding en afstand tussen my en U bring. Vandag kies ek, Here, om my rug te draai op daai lewe. Ek sê jammer, Here, vir die verkeerde keuses wat ek gemaak het. Vergewe my sondes. Vandag kies ek om ja te sê vir Jesus.
Vandag kies ek om my hart en my lewe vir Jesus te gee. Dankie Here, dat U woord sê, wie die Seun het die lewe. Wie die Seun nie het nie die lewe nie. Don, as jy net gou vorentoe kan kom asseblief. Ek gaan julle vra, as julle net saam met Don sal uitstap, sy gaan net saam met julle 'n gebedjie doen, saam met julle intree Piet, so stap julle sommer net daar saam met Don uit, en dan, kom ons klap net vir hulle. Ek wil vra dat die mense wat saam met my bid, kom staan maar net vir my hier voor. En vandag, moenie siek huis toe gaan nie. En gee vir ons die geleentheid en gee vir ons die voorreg om vir jou te kan bid. En hoorie, hierdie manne en vroue wat hier voor staan, het niks anders om vir jou te gee as wat ek het om vir julle te gee. Hulle het net vir julle Jesus om te gee. En ek wil vir julle sê, daar's 'n paar van hulle wat baie effektiewer bid as wat ek bid. So ek weet almal van julle wil hê ek moet vir julle bid. En ek sal, as jy bereid is om te wag, dan sal ek op die einde vir jou bid. Klomp mense wat saam sal bid. Moenie siek huis toe gaan nie. En ons gaan vandag vir jou bid. En as jy volgende week nog nie beter doen nie, wat doen ons? Dan bid ons weer. En as jy week daarna nog nie beter voel nie, wat doen ons? Dan bid ons weer. OK. Vang die Here se seën. Mag die Here met sy son van redding op julle skyn. En mag daar genesing in daai strale wees, fisies, emosioneel en geestelik. En mag die Here julle vrymaak, sodat julle sy vreugde kan beleef en kan ervaar en kan ondervind. Ontvang hierdie seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En almal sê